Linker vliel. Yes. Three bogeys on our six. 10 more flanking, left and right. Hoe vast als we daar komt? Ah, stop! Was is getrapt. Ons kouderkeren is bezig om te springen. No, no, Bossy, you can't. No one has ever landed a bird like this in manual. Iemand, I'm eerste, I'm eerste. That's it, Bossy. You're doing it. You're doing it, you've got control. You're a hero. Wat? Ik kan het doen. Dat is die beste deal. Yes, and I hadn't even seen the planet with young nubile woman who liked force and a good braai. Braai? That's what you said. A nubile young woman who liked force and a good braai. Nee, niet braai nie, Choma, net voor. Die kaptein het haar kajuit verlaat en is op pad naar die beheerkamer toe. Ons kan nooit iets lekker hier rond doen nie. Vals. Ek is geprogrammeer met 3694 situaties wat as lekker geklassificeer kan word. Jy het toegang tot hulle ten alle tye. Wat se tipe situaties? Item, algemene kennis vasvra. Item, karaoke. Ooh, I rap lucky roll. Zef. Zef. Ja, Zef. Wat? Item, 3D skaak. Oom, weet jy wat lekker is? Lekker, smakelijk, genotvol, die ervaring van een prettige activiteit. Synonieme, pret, amusant, heerlijk. Nee, oom. Het is die gevoel van die skipse engine wat onder jou bril. Om te voel hoe sy jou gehoorzaam, hoe sy reageer op die geringste bewegings van jou hande. What are we talking about? Vlieg, man. Ek wil vlieg. Oom, kan ek net aan vat? Volgens die standaardprocedure sal ek beheer oor vlugfunksies ten alle tye behou. Het is so vervelig. Ek het insig. Ek implementeer dieselfde subroutines in dieselfde volgorde al vir die laaste 1436 dae. En elke dag is het nog meer vervelerigger. My records dui aan dat vervelerigger nie 'n bestaande woord is nie. Well, must he use it now, so obviously it bestaans now. Ja, oom. What do you mean, karaoke, Zef? Ek laat my net 'n bietjie seer maak en ek vra vir die res van die week niks anders nie. Dat ons die aanwinste fruitvol verfyn. En as ek slaag, sal ek jou nooit weer vir iets vra nie. 'n Nege stap protokol. En dis nie selfsugtig of sterk dat ons nog genoeg vir ons almal maak. I think I figured out what to say. I'm letting us leave. Kan jy vir Bossie sê dat in afdeling 4 sien me weg en op my bek hou? Hey, that's what I'm talking about. Kom op van julle, hou julle bekke. So nie net ek nie. Ek is tot hier toe met besluit te maak en besware hoor en neelery. Lyk my jy het bietjie terapie nodig. Wat ek nodig het is 'n vakansie. But we're on a spaceship. The thing about being on a spaceship, I've read that you can't go outside. You could, but your head explodes and your bones turn to dust and it's quite unpleasant. Ek weet ons is op 'n ruimteskip. Ek vlieg die verdomde ding. Man, ek maak die besluite wat hierdie ding vlieg. Almal van julle terug na julle werkstasies toe. Ek gaan vir die volgende 24 uur 'n staycation vat. Weet julle idioote wat dit is? Staycation. Vroeë 21ste eeuse tekste beskryf 'n staycation as... Dit beteken, niemand van julle pla my vir die volgende 24 uur nie. Maak spore! Mac, jy is in beheer terwyl ek weg is. Moet net aan niks vat nie. Of doe nie, of sê nie. Jy is in stille, moet aan niks vat nie, moet niks doen nie, moet niks verander nie, beheer. Verstaan jy?
Word te vlieënier, het hulle gesê. Ready main stom, het hulle gesê. Weet jy wat het hulle nie gesê nie? How could you look in that flight uniform? Nee, maar dit is hooglopend. Hoe vervelig het is om 'n ruimteheld te wees. We need to do something. Soos wat? I don't know. Ooh, plan a party. Het hierdie klomp boegoes? No, it could be fun. Niet in sy as hulle interessant kan drink nie. If we plan a party, at least I'd have something to do. Hoe gaan maak jy nie vir my 'n broodjie nie? Dit het jy laas amper 2 dae gevat om die kombuis skoon te maak. Oh ja, I had to decontaminate the ceiling. Oh, dit was van Tala. Wat is haar story? Lisa. Hoe? Die kaptein se dogter? Letterlik, een van 3 vrouens op die skip. Oh, the sour one, which everyone hates. Nee, nie Pat nie. Sy. Ja. That's who I was talking about. So, here's what we should do. Sy is al ewig in haar werkswinkel van haar. Altijd so gestres. Ek dink sy steek iets weg. Probably women's things. You don't want to get caught up in that, believe me. So, here's what we should do. En daar gaan praat. What? No, plan a prank. An epic prank. Op Lisa? Who? Is jy nou ernstig? Oh, come on, man. Think about it. You and me. We'll see in for relifying things. Is right. Ah, so, what we need is 20 cans of shaving cream, an Android, and some batteries. Ek moet haar help om uit haar dop uit te kruip. Bietjie wakker te skrik. Thanks, chomma. No, that's not my plan. My plan is you and me planning a prank, being awesome. Okay. Gaan doen jy solank dit. Ek wil kyk wat met haar lol. No. Nothing's lolling with her, man. Did it's how they catch you. Het maakt niet uit, meneer. Moest je vlieg gaan. Wat maakt dat? Wim! Ik volg eenvoudig bevelen. Hij heeft gezegd, ik is een bevel. Ja. Zo? Laat ik een beetje vlieg? Nee. Een van die dae, oom. Een van die dae gaan hulle 'n vinniger, meer gehoorsame rekeningstelsel bou met 'n afknoppie. Ek merk 'n poging tot intimidasie. Moet ek bang voorkom? Ja. O, nee, moenie asseblief. Ek is bang. Ag nee, los dit net dan. Jy is in beheer terwyl ek weg is. Moet net aan niks vat nie. Sy het niks gesê van my werksarea nie. Moet net aan niks vat nie. Maar hoe gaan ek nou werk as ek nie my rekenaar kan gebruik nie? Ek stel voor jy vra die kaptein. Ek volg eenvoudig bevele. Jou boude raak aan die stoel. Hey, Lisa, we're running out of oxygen. Can you just do the impossible and fix that? I mean, trees make oxygen. How difficult can it be? Talking to yourself. Wie is die eerste teken van malheid? Ek het nie ge... Wat het jy gehoor? Nie die hartseer klanke van 'n pragtige jong dame onder druk. Ag, gaan weg, mosie. Ek het nie tyd vir jou nonsens nie. Wat doen jy? Ingenieurgoeders. Wat is het type goeders? Niks met jou etenwaai nie, goeders. Loop. Ah, een dame met een geheim. Een dame is van uitdaging. Jy vind seker meeste dinge uitdagend. Sal ek handjie bysit? Ek het my eie hande, dankie. Ek het meer as net hande. Sien jy enigiets wat jy sal kan gebruik? Oh, wat moet ek doen om jou hier uit te kry? Vertel my wat jy doen. Jy sal nie verstaan nie. Right. Ek is verveeld en jy steek iets weg. Ek gaan uitvind wat dit is. Nee, jy gaan nie. Ek gaan. En ek bly net hier tot ek tevrede is. So? Hoekom gebruik jy my nie so lank nie?
Net een asempie. Ons kan môre begin rationeer. Ek het gesê ek wil nie gepla word nie. Dis oom, kaptein. Wat? Wat is verkeerd? Hy het iets gesê oor suurstof. Dis eintlik maar net 'n gremlin in die stelsel as laag. Dis nee, hy weier dat hy kan enigiets vat. Hy wat? Dis oor wat jy gesê het. Ek glo nie 'n rekenaar kan verneinig wees, maar die een... Nee. So volgens jou het oom alles onder beheer, ja? Ja, maar ek is veronderstel om beheer te wees. Ja, maar Mac, as oom alles in beheer het, kan ons twee mos ontspan. Of hoe? Ja, as jy van die type ding hou. O, ek doen. O, ek hou regtig baie daarvan. So, hoekom los ons die beheerkamer in oom se hande nie en dan ontspan ek en jy so 'n bietjie. Maar ek ontspan in die beheerkamer. Dis waar ek ontspan. Dis waar my papierwerk is. Waar ek al die onoplosbare teoretiese probleme oplos. Vanoggend het ek net die Yang Mills probleem opgelos. Is nogal maklik as jy die nuwe wiskundige. Nee, ek gee nie om nie. Gaan dan net. Maar oom weier dat ek die rekenaar gebruik. Oh, wat dan? Doen dan iets anders. Iets wat jou laat ontspan. Iets wat lekker is. Wat? Hi, Mac. Selfs met daai reuse brein van jou, kan jy nie 'n eenvoudige begrip soos genot verstaan nie. Ek is diep vertroud met die konsep van genot. Dis 'n sinnelose... Nee, niks meer verduidelikings nie, hoor. Ha? Jy kan bly of jy kan trek, maar wat ook al jy doen, ontspan! Ek weet nie hoe nie. Kyk en leer. Kom. Ja. Is lekker. Doen ek het reg? Of moet ek jou 15 graden rugleuning invalshoek na... Die eerste reël van ontspanningsklub is ons praat nie oor ontspanning nie. Weet jy of jy besef nie, maar die struktuur van jou laaste sin herinner sterk aan 'n reel uit die 20ste eeuwse film. Gebaseer op die roman... Hou op, dink met jou brein! Dink ek met jou lyf, Mac. Die brein is deel van die lyf, as sulks. Gevolglik is maar, man! Vandag leer ek jou hoe om 'n bietjie gemiddeld te wees, okay? Kom. As dit die vermoë is om aangeleer te word, dan sal ek blitsvinnig uitsonderlik gemiddeld wees. Jy mis waaragtig die punt, my ou dier. Is dit warm hier binne of is dit net ek? Mosie, ek probeer om te... ...concentreer. Dan is dit seker net ek wat so warm is. Wat doen jy? Is dit... ...bom? Teleportasie? Is dit 'n seksrobot? Wat? Nee, wie wou seksrobotte? Niemand nie. Nie seer in 2053 toe ek jou seksrobot opstand nie. Hou jou bek en trek jou hemp aan, asseblief. Ek kan nie. Hoekom? Want as ek jou aandag aftrek. Hoekom? Want as ek jou aandag aftrek, vergeet jy om so versigtig te wees met jou geheimpie. Dit gaan meer as jou hoenebosie vat om my geheim uit te... So, jy het 'n geheim? Wat? Nee! Ag, sê my wat dit is, toe. Nee! Kom aan, miskien kan ek help. Jy kan nie, niemand kan nie. Jammer, jy kan sien dit vreet jou regtig op. Asof jy omgee, jy speel net met my omdat jy verveeld is. Hey, ek weet hoe alleen ek kan raak in hierdie plek. Almal praat al ewig. Soms moet mens net luister. Mossie, have you gotten Lizzie to tell you a secret yet? Dis Lisa en... Lisa? That's her name, okay. Ek het nog 'n minuut of 60 nodig. Bra plan, I mean, it's epic. Okay, gaan doen dit. But it's a Mossie and Farrell plan. It's not gonna work if it's just an and Farrell plan. Maak 'n plan, Choma. Ek is besig. Okay.
Catch you later. Hoe is het moendelijk dat er niks kalium cyanide op die skip is, nie? Ah, hi, jou grote. Hi. Het jij gevoelens? Yes. Slechtes? Yes. Mooi zo, kom saam met my. No, I don't want to talk. I just want to be alone. Wat therapie het gee om oor wat jij wil hê? Ek gee om oor wat jy nodig het en wat jij nodig het is therapie. What I need is Mossy. But he decided to see other people. Spaar het voor jou therapie. But I don't need therapy. Wel, ik heb iets of iemand nodig om te doen in de show. Shy by the sky. En toe besef ek, as ek die bykomende kromatometer by die organogram inbou, dan sal ek... O, Mark! Ja, kaptein? Ons is voorzaam te ontspan. Nie meer werk te praat nie. Maar werk is genot. Wat maak jou gelukkig? Werk. Wanneer jy nie werk nie? Droom van werk. Mark, as jy nog een keer werk sê, gaan jy kan die ruimte laat uitsmijt. Denk dan baie mooi, wat behalwe werk? Maak jou gelukkig. Soms luister ek na klassieke muziek. Uitstekend. Is dit steken? Luister na klassieke muziek. Oh, no? Ja. So is jy reg om daaroor te praat? Nee. Ag, kom. Ons kan ons naas ver voor ons emosies praat. Of ek kan met Farrell gaan speel en die groot mense los om groot mens dinge te doen. Groot mens dinge is wat ek doen. Soos om te werk aan... Wat precies is dit? Een machine. Ja, ek kan sien is een machine. Wat doen dit? Jy sal nie verstaan nie. Traai my. Het is een complexe tussenspel tussen mechanische en chemische ingenieurswese. En ek twyfel baie sterk dat die ruimteskip drywe sal verstaan wat het verg. Het is een koolstofneutraliseerder. Ja. Hoe weet jy? Soos wat jy sê, Lisa, ek is ruimteskip drywer. Dink jy hulle gee loodslisensies uit in lucky packets? Mens moet actually goed weet. Boring goed. Soos fysika. Meer is net een mooi gezigje. Is dit so? Ja, ek het die mooi lyf ook. Hoekom het is een koolstofneutraliseerder nodig? Die enigste rede wat ek aan kan dink is om die suurstoftanks op te top. Maar ons het meer as genoeg suurstof vir die hele rit. Tensy ons nie genoeg het nie. Vlok! Ons het nie genoeg suurstof nie. Waarheen gaan jy? Ek is vrek bang en ek sal verkies as allemaal anders saam my vrek bang was. Sê, dit is nie so erg nie. Nie so erg nie. Weet jy wat gebeur as mense suurstof opraak? Jy word pers. Pers is nie my kleer nie, Lisa. Hey. Kalmeer, haal asem, liggies en nie te veel nie. Ek sal vir jou sê wat aangaan, maar dit bly tussen ons en hierdie vier mure. Okay? And that's where my fear of abandonment comes from, I think. You know, I mean, like, you know how they say that if you love something, you should set it free, but they don't tell you that if you love something, you should set it free, unless, of course, it's your goldfish, your pet goldfish, and you want to take it for a swim in the ocean, you know? Okay. Ons het baie uitgerig vandag. Kom, ons skeduleer 'n opvolgsessie vir hoe pas... Nooit weer nie. Moving to the time I was 6. I don't know where to start. Okay, let's just go from the beginning. January 1st. My parents were gonna go and watch the fireworks, but then they caught me eating a butter chicken with my hands that we were gonna have for dinner. You see, I'd recently discovered the art of Indian cooking and I was trying a vindaloo, but then I didn't realize that you had to start boiling the water. What are you doing? Waarskuwing, inkomende ruimterommel, impak onvermijdelijk.
Waarschuwing, inkomende ruimterommel, impak onvermijdelijk. Naderende ruimterommel. Impak onvermijdelijk. Gevaar, tijd tot impak. Plus minus 3 minuten. Crisis, catastrofe onvermijdelijk. Alle bemanning rapporteer naar posten. Gevaar. Niks nie. Ik ben samen met jou, Anto. Twijfel of ik het ooit zal vergeet. Oom, status alsjeblieft. Katastrofische impact in 2 minuten. Kaptein, de stemming om te stuur. Ja, doe het. Autoloods gedeactiveerd. Mac, hoe komen ze bij die ding? 16 graden hoek. Oom, hoe lijkt ligging 63.12? Die sector is skoon. Verander koers. Lisa, ons gaan al die kracht nodig hebben wat sy kan gee. Ek kan haar druk van maximum kracht voor so 3 minuten voor sy uitbrand. Gaan bekie rof raak. Bridge secure. Kaptein, ons wacht net voor jou. Hal asem, focus, mof. Nee, het raap aan je lepel. Dat ons vinniger kan vlieg. Oom, hoe lyk ons? Impak in 1 minuut. Farrell. Herberekening. Die Indians gaan dit nie hou nie. Oom! Impak vir my. Behou veilige koers. Oom, staat al terug na het geloof. Ek is in beheer, kaptein. Span. Hai. Yes, was like a girl at spring. Oh, let's not talk about old woman jumping, hey? Who come here? Things happen today. Bad, bad things. Nee, man. Ek het alles onder beheer gehad. Ek skrik jy vir 'n bietjie ruimte rommel, nee? I'm not talking about space junk. Huh? Ek en Lisa het mooi saamgewerk, nee? Ja. Yeah. Ek dink ek is besig om 'n deurbraak te maak. Wonderful. Jammer oor jou poets. Misschien morgen? It's happened already. En je hebt me niet eens geroepen. You were there. Jij. No, you. Nee, jij. No, you. Die ruimterommelcrisis, dat was een aanbootsing, nee. Well, you wanted to fly and I wanted to make you happy. Jij is het beste met tubes. Because we're the two best friends that anyone's ever had. Vandaag was die perfecte dag. Ik zal 100% gelukkig zijn als elke andere dag net zoals vandaag was. Well, we can change a few things. Nee, nee, ding nee. Lekker slaap met Chuma. You too. No. Never sleeping again.